Welkom. Asemrowende voorrecht om weer vanavond saam met jou te kan kuier. Verlede week, twee weken terug nou, as jy kyk, het die minister van politie in die parlement aangekondig, Suid-Afrika is een oorlogzone. Die misdaadstatistieke is bekend gemaakt. Elke dag worden daar 57 mense in hierdie land vermoor. Verlede jaar is net minder, hoog in die 900s, 1000 kinders vermoor in hierdie land. Ons dorpe lyk soos oorlogzones. Ons hoofwee lyk partykeer soos oorlogzones. En jy weet nou, as jy gereeld na hierdie program kyk, my mandaat is om 'n gebedsweermag op te wek, om weerstand te bied teen die verwoester wat optrek teen ons huise en ons lewens en ons dorpe, en om die grondgebied wat verloor is weer terug te vat. En vanavond wil ek net weer onder jou aandacht bring, ons is nie alleen in hierdie geveg nie. Eindelijk is ons maar net die aardse afdeling van die hemelse weermag. Om die hemelse leer te verstaan, om te weet dat daar een hemelse weermag is, en te weet hoe hierdie weermag ons help, onder die leiding van die Heilige Gees, en gegrond in die woord van die Here, is kritiek belangrik. Dis die sleutels wat ek jou gee, sommer net hier. Hoe gaan jy oorleef? Hoe oorleef jy elke aanval wat teen jou kom? Hoe oorleef jy nie net nie, maar bly staande en veg terug? Hoe vat jy grondgebied terug? Jy moet verstaan hoe die hemelse weermag werk onder die aanvoering van die Heilige Gees. Jy moet die Gees van die Here se stem kan hoor, gegrond in die woord van die Here, so jy moet die woord van die Here ken en weet hoe om die woord van die Here as 'n wapen te gebruik. En dis presies die goed wat ek in Reboot met jou deel. Dis one-on-one lering vir 3 ure lang oor presies hoe dit werk. So, my vraag net weer vanavond aan jou is, kan jy bekostig om dit nie te weet nie? Kan jy bekostig om hierdie geheime nie te ontdek nie? Kan jy bekostig om ongewapen die dag in te gaan? Jou kinders ongewapen in hulle skole in te stuur? Die oorlog oorlewens, die oorlog teen huwelike, die oorlog teen ons kinders, die oorlog teen gemeentes, die oorlog teen dorpe, is net besig om in intensiteit toe te neem. Soos ons nader kom aan die wegraping van die bruid van Jesus Christus, is daar 'n laaste desperate poging, daar's laaste desperate aanvalle van die vijand, om te sorg dat soveel as moontlik mense verwoes agterbly. So, kom ons touch op 'n paar van hierdie geheime wat ek in Reboot met jou deurwerk en in detail met jou deurwerk. Jesus het vir sy volgelinge gesê, gaan wag in Jerusalem, totdat jylle die krag van die Heilige Gees ontvang. Totdat die Heilige Gees opdaag en volle beheer oorneem. Totdat die aanvoerder opdaag. Ek wil vir jou sê, die volgelinge van die Here, dit vandag nodiger as ooit. Jy gaan het nie in jou eie krag maak nie. Jy gaan het nie maak sonder 'n strategie en 'n plan van die Heilige Gees nie. Jy gaan het nie maak sonder die krag van die Heilige Gees nie. Waarvoor was hierdie krag? Hy sê, sodat julle my getuies kan wees in Jerusalem, in Judea, in Samaria, tot aan die uiterstes van die aarde. Wat moes hulle doen? Hulle moes die koninkryk van die Here op die aarde vestig. Dit was Jesus se lering. Hy het gekom om die koninkryk van die hemele te verkondig. Ons moet die koninkryk is die heerskappy van Jesus, moet ons op die aarde vestig. Ons moet die oorwinning van die kruis afforceer op elke bose mag wat grondgebied in besit neem waar hy nie mag in besit neem nie. Ons moet elke owerheid en elke principality met die krag wat daar is in die bloed van Jesus en die krag van die Heilige Gees 'n uitsettingsbevel gee en hulle uitdryf in die naam van die Here. So, wat moes hierdie 120 in die oppersaal doen? Hulle moes deur die Heilige Gees georganiseer word in 'n effektiewe weermag om grondgebied vir die Here af te vat wat onder demoniese beheer was. Is dit hoe jy die kerk van die Here verstaan? Is dit wat jy hoor die kerk van die Here is? En as dit nie is nie, is dit die rede hoekom die kerk van die Here in die toestand is waarin hy is?
Waarom het die Heilige Geest gekom? Om hulle toe te rus met kracht. Waarom? Om hulle te organiseren in een effectieve weermacht, om grondgebied vir die Here af te vat en in besit te neem wat onder demoniese beheer is. Die hoofbeplanner hiervan, die hoofstrateeg, is Jesus Christus. Kolossense 1 vers 18 en 2 vers 10 sê, hy is die hoof. Hy sit in die hemelse hoofkwartier, die hemelse war room, en hy beplan hierdie strategie. Die aanval het begin met die bloed van Jesus aan die kruis. Dis hoekom jy die bloedkode boek moet hê en die bloedkode moet kan verstaan. Die aanval begin met die bloed. Geliefdes, daar is demoniese magte wat heers oor geografische gebieden wat onwettig is. Hulle beset dit onwettig. Dat is demoniese magte wat huise beheer, huwelike beset, in gevangeniskap hou. Ek vertel jou in Reboot hoe om hierdie magte af te sit in die naam van die Here, uit jou huis uit te kry in die naam van die Here. Ons moet onthou, in hierdie oorlog kom die strategie van Jesus af, maar die Heilige Gees is die aanvoerder wat hier by ons is. In die geveg, op die voorste linie, is die Heilige Gees saam met ons. Hy voer hierdie aardse afdeling aan, maar hy is ook nie alleen nie. Daar is 'n weermag van oorlogsengele wat saam met hom is, gereed om die strategie uit te voer, die planne van die Here uit te voer, om ons wat sy volgeling is te beskerm teen aanvalle en bose planne, om vir ons hemelse toerusting te bring uit die hemelse bronne uit, om hemelse verklarings af te forceer. Dis die werk van die oorlogsengele en die woord van die Here is vol daarvan. Ek gee jou die skrifte in Reboot. Ek vertel jou precies hoe activeer jy dit. 2 Konings 6 is hierdie asemrovende voorbeeld van hoe die hemelse weermag werk. Gaan lees dit weer in 2 Konings 6. Dit sal jou leven verander as jy daai hoofstuk lees en het verstaan. So, omdat Elia geweet het hoe om die engele te activeer deur gebed, deur hemelse woordverklarings, deur te verklaar wat hy by die Here hoor, omdat hy weet hoe dit werk, gee die Here vir sy dienskneg 'n skokkende oorwinning teen alle verwagtinge in, against all odds. Gaan lees dit in 2 Konings 6. So die vraag wat ek weer vanaand vra en wil laat weer galm oor die hele Suid-Afrika, is daar gebedsvegters in Suid-Afrika in ons dorpe wat skokkende oorwinnings wil sien gebeur? Is daar gebedsvegters wat met die oorlogsengele wil saamwerk om 'n hele dorp vry te maak van bose beheer? Om mense, om huwelike, om huise, om kinders vry te maak van bose beheer? Is daar gebedsvegters wat bereid is om op te staan en gemobiliseer te word? Ek sê weer, dis wat ons in Reboot doen. Dis 3 ure wat jy die beste belegging ooit in jou leven kan maak. Sal ons teen alle verwagting in, against all odds, sien hoe die koninkryk van die Here in ons dorpe kom, hoe die Here opdaag met die grootste herlewing wat hierdie land nog ooit gesien het? Sal ons bose magte skok tot in hulle fondamente? Sal ons mense stom laat staan voor die almag van onze God, against all odds? Of is ons net slagoffers? Willose slagoffers. Slagoffers wat niks daarin kan doen nie. As die Bybel praat van die Here van die leerskare, kyk 'n bietjie, hoeveel mal lees jy in die Bybel die Here van die leerskare? Dan beteken daai woord leerskare letterlik soldate wat georganiseer is om te veg en toegerus is vir die oorlog. Psalm 103 vers 20 sê, loof die Here, sy engele, kragtige helde, wat sy woord volbring in gehoorsaamheid aan die stem van sy woord. Wat sê dit? Hy sê, loof die Here, for his mighty warriors, who carry out his plans, listening for each of his commands. Hoor jy dit?
Wat doen die mighty warriors? Hulle is gereed om die plannen van die Here uit te voer. Waarvoor luister hulle? Vir die bevele wat uit die woord van die Here uitkom. Hy sê in gehoorzaamheid aan die stem van sy woord. Met andere woorden, die warrior angels wacht voor jou om die command te geven wat in die woord van die Here staan. Om die command te geven wat in die woord van die Here staan. Wat doen hierdie oorlogsengele? Hulle beskerm. Hulle implementeer strategie, plannen en wette. Ek sê weer, ek gee jou die skrifte hiervan in reboot. Hulle beskerm grense. Hulle is op jou grense. Grense van het dorp, maar ook grense van jou huis en grense van jou leven. Hulle dwing die koningse gezag af. Hulle bestuur die koningse bronnen. In die Bijbelse tijd was dit die taak van die weermacht. Hulle bestuur die koningse bronnen. Hulle forceer bevelen van die koning af. Hulle hou wapens in werkende toestand. Als jullie goed begin ontdek in die woord van die Here en je begin samen met die oorlogsengele werk, ek vertel jou hoe wanneer jij een reboot bijwoon. Lof aan die Here. Nog een voorbeeld daarvan. Lof aan die Here. Activeer die oorlogsengele om die oorweldigende weermacht van die vijand teen jou in een hinderlaag te lei en uit te wis. 2 Kronieke 20. Lees dit in 2 Kronieke 20. Ontdek hoe lofprysing maak dat oorlogsengele jou vijand in hinderlaag lei en om uitwis. Lof doen dit. Leer hoe om die oorlogsengele te activeer dier lofprysing. Dis die Here se opdracht oor my lewe. Te midden van verbeterde pogings van die vijand om mij te stoppen en mij te keer. Te midden van hevige aanslaap. 2 weken terug, onverklaarbaar. Breek my bakkie. So moeilijk dat hulle 'n week vat bij die handelaar, die vervaardigers, om uit te vinden wat fout met hom is. En na nog een week dat die versekering nie daar gaan betaal nie, en na een rekening van 25.000 rand, net om my te keer, om nie in die veld te kom nie, om nie by een reboot te kom nie. Hy sal alles in sy vermoë doen om my van reboot af weg te hou. Hy sal alles in sy vermoë doen om reboot te keer. Hy sal alles in sy vermoë doen om een reboot te destroy, om mense te keer om daar uit te kom. So, ek wil jou vraag, as jy hierdie roepstem kan hoor, 29 September, dis môre, reboot in Randburg, besonderhede op die skerm, môre, 3 ure, reboot in Randburg, as jy enigszins nabij is, as jy enigszins in een oorlog is op die oomblik, as jy op die oomblik bloei, as jy op hierdie oomblik onder hevige aanval is, jou huis, jou besigheid, jou dorp, jy beleef die aanvallen, dit is baie moeilik, kom môre by Reboot Randburg, Combat Recovery, en dan, op 5 en 6 Oktober, staan op Vechters van die Here M-Walk Manne Konferensie in Sasselburg. Jy kan nou registreer by die SMS nommer op jou foon, op jou skerm. Registreer nou, val die foon van jou reg nou. Registreer vir 5 en 6 Oktober, die vrijdag aand en die saterdag tot by 12 uur en dan een middagete en jy kry 'n prachtige M-Walk sak en jy kry 'n gevechtsmanual. Kom vir 5 en 6 Oktober manne. Die thema's staan op. Vechters van die Here. Laaste ding wat ek met jou wil deel, dit begin nou maandag, Gebedsakademie vir besighede en vir finansiële deurbrake. Die vijand stuur wysters om jou voorspoed te steel. Die duivel wil baie graag hê dat jy nie moet deurbreek nie, hy wil nie, jy moet sukses wees nie, na so baie mense wat hiermee sukkel en met my daaroor praat, oor my besigheid en my finansies, en ek het nie gedink, ons gaan nog een Gebedsakademie hierdie jaar hou nie, maar 1 Oktober begin 8 weke e-kursus oor week 1, hoe om uit te styg in jou generasie, deur die Here se stem te hoor en sy goddelike plan en strategie te hoor. Week 2, identifiseer swallowers van jou voorspoed. Week 3, wat verwoes jou voorspoed? Week 4, die oorlog teen wysters. Week 5, jy is die kop, jy's nie die stert nie. Kyk hoe werk dit, leer hoe dit werk. Hierdie is die omdraai week. Week 5 is die omdraai week. Week 6, verwoes bose fondasies wat jou wonderwerk en jou deurbraak keer. Positioneer vir 'n nuwe dimensie. Week 7, oorvloed begin na jou toe vloei en week 8 breek vir altyd deur. Elke week is daar baie kragtige prayer bullets wat jy kan begin bid om die goed wat jy leer toe te pas. Dit begin maandag. 2 weke intensief. Registreer nou deur die nommer op jou skerm te gebruik en die sleutelwoord besigheid te gebruik. Die sleutelwoord besigheid.
Dit gaan een gebedsakademie wees wat hier op die laatste oomblikke van 2018 naar jou toe kom, zodat jij nog in 2018 een omkeer zal beleef. Hierdie is jouw deurbreekstrategie. So as jy enigszins dit wil doen, registreer vandaag nog, want maandag begin hierdie kursus en die sleutelwoord is besigheid. Die Heere seën jou. Ja, ons het nou een wonderlijke conferentie achter ons en ons is die Heere baie dankbaar voor ons conferentie en dankie vir elkeen van jullie wat gekom het. Dit was sommer lekker om allemaal te zien en daar te heen. So ek is vol verwachting voor ons volgende conferentie wat sommer eerstdaags gaan wees in die vroege begin van die nieuwe jaar. Vertrouw ek die Heere gaan ons weer een asemrovende conferentie wat nog beter is als die een wat voorbij is, gaan reel. So, hou jou dagboekie recht, als ik die datum vir jou gee, dat jy sal weet wanneer dit kom, hoor. Goed, so, ek wil gauw met jou bykie gesels oor ietsie wat de mens elke dag mee te doen het. Meeste van ons is nou op die gasstove, nou, ons skakel nou weer, of ons allemaal weer terug gaan na die oude dae toe. Eers wil niemand meer gasstove gehad, en is allemaal elektrisch, nou is ons weer terug, nou wil ons gasstove hee. Nou vir een gasstove, wel, jy het eindelijk nou nie meer een vierhoutjie nie, behalwe as die kracht af is, dan het jy een vierhoutjie nodig. En nou sê Jakobus vir ons in die woord van die Here dat ons tong is soos een vierhoutjie. En het jy al gesien hoe klein is een ou vierhoutjie? Dis eindelijk een trietsige ou stikkie hout. En het jy eindelijk gezien die klein stikkie wat eindelijk die vier maak? Is nie daar ook klein koppie hierboe aan die vierhoutjie? Dis nie daar julle stokkie nie. Die vier kom eindelijk uit die klein koppie, die stikkie lood wat daar boe op, die swaal wat daar boe op die vierhoutjie is baie, baie klein. Maar as ek die vierhoutjie trek, en ek gooi hom hier op in my huise dak, gaan my huis onmiddellik vlamvat, want dis gras. Hy gaan onmiddellik vlamvat, en hierdie huis gaan binnen sekondes tot op die grond toe afgebrand wees. Een klein vierhoutjie. En dit is wat die woord van die Here sê ons tong eindelijk doen, ne? So, nou wil ek vandag vir jou vraag, watse vuur steek jy aan die brand? Is dit een negatieve vuur wat ook so vinnig gaan verspreid en het brand en het verwoes als wat oor voorkom? Of steek jy een vuur van die kracht en die lewe van die woord van die Heere in jou lewe aan die brand? Jy weet, jy kan een hoop hout by mekaar hê. Jy kan die hoogste berg hout voor jou neersit. En jy kan daar gaan sit en kyk na die hout en denk ek het die wonderlikste hout vir een vuur. Maar as jy daai vierhoutjie nie trek nie, gaan daai hout nie aan die brand kom nie. So, ons het wonderlike beloftes in die woord. Die Heere het vir ons wonderlike goed gegee in sy woord. Sy woord is vol beloftes. Sy woord is powerful. Sy woord is vol kracht. Vir elke situasie waarin ek en jy is, het die Heere 'n woord, het die Heere 'n opinie, het hy 'n uitspraak klaar gelewer. Dis die hoop hout wat daar lê. Wat moet ek doen om 'n vuur aan daai hout te kry? Ek moet 'n vuurhoutjie trek. So ek moet daai woord spreek. My tong is die vuurhoutjie wat daai hoop hout aan die brand moet steek. So ek moet met my tong die woord van die Here begin bely. Ek moet dit hardop verklaar. My tong moet die vuur aansteek, moet die vuurhoutjie wees wat daai woord kracht en laat brand en laat vuur gee, ne? So, as ek nie my tong gebruik nie, as ek nie doen wat die Heere vir my sê om te doen nie, het ek eintlik niks oor om te doen nie, want dan sit en kyk ek net vir daai hoop hout en dit word net meer, jy pak net op en pak net op, maar het beteken niks. As die winter op sy koudste is en jy het nie 'n vuurhoutjie nie, net daai klomp hout, dan beteken daai hout vir jou niks. Totdat jy daai vierhoutjie trek en 'n vuur maak. So, dink jy nie, daar waar jy is,
in jou omstandighede. Jy kom dalk al jare met hierdie situasie. Jy sukkel al vir hoe lang met hierdie situasie. Jy kom nêrens, dit voel of jy elke keer teen 'n muur vasloop. Dink jy nie dis tyd om daai vuurhoutjie van jou te verander en daai vuurhoutjie te trek en 'n vuur aan die brand te steek deur die Here se woord te begin bely en te verklaar oor jou situasie nie? Jy kan so maklik meegevoer raak oor die negatiewe goed wat rondom ons gebeur. En jy steek so maklik 'n negatiewe vuur aan. 'N vuur wat net verwoes en wat net vernietig. Maar die vuur van die Here is 'n vuur wat suiwer, is 'n vuur wat beskerm, is 'n vuur wat oorwinning in jou gees bring. Daarom moet ons die woord van die Here ken. Ons moet die woord van die Here gebruik. Ons moet die woord van die Here verklaar en bely, dit hardop sê. Nou, om jou daarmee te help, het ek vir jou 'n paar boekies geskryf wat jou gaan help daarmee. Die eerste enetjie wat ek vir jou wil wys is hierdie enetjie van klim op jou stoel. Ek leer jou in hierdie boekie om regtig die woord van die Here te leef en nie net te lees nie. To declare the word of God. Steek daai vuur aan. Doen daai profetiese aksie en klim op jou stoel. Mense vra, hoekom klim ek op my stoel? Dis 'n profetiese aksie wat ek doen. Ek verklaar daarmee die Here lig my uit my omstandighede en hy sit my op 'n hoër plek. So, ek wil jou vra, bestel hierdie boekie, kry dit. Dis 'n vierhoutjie boksie en jy moet 'n vierhoutjie daar uithaal wat jou, daar's 'n klomp verklaringe in, woordverklaringe in wat jou gaan help om vure in jou gees aan die brand te steek. En dan die tweede een, as daar in jou verhoudinge 'n hoop as lê of 'n hoop hout lê wat nog nie aan die brand gesteek is nie en jy sukkel in verhoudinge, hierdie boekie, ek beloof, is 'n boekie wat jou verhouding, jou huweliksverhouding, jou verhoudinge oor die algemeen gaan help. Dit gaan 'n vuur in jou verhoudinge aan die brand steek. En dan die laaste een, the last word, is die Here se opinie. Wat sê die Here? Hoe werk ek met die Here se opinie in my elke dag se lewe? As daai tekkie die teer slaan of die poppel tref die fan en alles spat uitmekaar, wat doen ek dan? Die woord van die Here is my enigste hulp. Steek daai vuur van die woord van die Here in jou gees aan die brand. Laat dit in jou binneste begin brand, soos Jeremia sê, u woord is soos 'n vuur in my mond. Gaan hierdie week, gaan uit en begin brand tot eer van die Here.